ook al een keer mijn haren gepum, wat ik nooit weer in mijn hele leven zal doen. Nie. Dit heeft niet baie goed uitgewerkt. Maar ja, so ek het baie reg uit haren en als ik een beetje volume in haren kan krijgen, zou dit baie great wees. Sy het interessante haartype, dit is so een mengsel tussen Europese en Aziatische haren. Dit pum niet makkelijk nie. Ek dink dit sou waarschijnlijk in een disaster op gaan eindig. Haare wat aandacht trek moet mooi lyk, lekker ruik, sag rond bons en lekker voel as jy met jou vingers daardeur streel. Nou al hierdie eienskappe is moontlik as jy voor jy jou haare styleer, so paar pompies argan inbly oor die behandeling deur jou haare masseer. Dis net die haare hier bo op die kop waar jy opstaan volume nodig het. So 'n opstaan volume produk is die liquid crystal gel wat jy nou net in hierdie area inmasseer. Met die aanvankelijke droogblaasproces, ooral waar jy wil jy haare moet opstaan, moet jy dit so evens wegtrek met jou vingers. Vir 'n bietjie uitwip en krul het jy 'n ronde borsel nodig. Soos ek blaas, sien ek net hier kom die blink verby. Om te voorkom dat hierdie stijl opeindig in 'n oudmodiese haarstijl, het jy 'n afrondingsproduk nodig. Vryf 'n mespunt grootte polish wax wax, eers warm in jou hande, vryf het dan deur jou hare, en rangskik dit tot jy daarvan hou. En as jy moeg is vir alleenloop, is dit hoe jy jou hare styleer as jy raak gesien wil word.